Goeiedag julle of goeienaand julle. Ek is Suster Trudy Du Plessis. Ek is nou al 3 jaar werkzaam hier so by Dr. Engelbreg se praktyk. En in die 3 jaar heel wat baie geleer van Salome se praktyk. Ek moet sê regsmedies was vir my heeltemal 'n nuwe ervaring van die hospitaal na die praktyk toe. Die professionaliteit waarmee ons hanteer word en wat teruggevoer word na die pasiënte toe is natuurlik van hoogstaande gehalte. Werk baie lekker saam as 'n span saam met Salome en al girls by die praktyk. Ja, ons wil net vir Salome sê namens ons 4 hier by Dr. Engelbreg, baie geluk Salome met jou 20ste anniversary van jou besigheid. Mag dan net nog baie sukses wees.